Hallo almal. Hallo julle. George is terug na sy 8-dag stil retreat en hy is so uitgerus, hy sê ek kan hom enigiets vra. So ons het gedink, dit sal goed wees as jy nou vir ons 'n bietjie vertel van jou ervaring en hoe dit vir jou was. Miskien net hoekom het jy die behoefte gehad? Wat was die oorweging om dit te doen, om so iets te doen? Oor die algemeen het ek behoefte om regtig stil te word en te sak. Om nie net op die oppervlak van dinge stil te staan nie, maar regtig dieper te luister en so aan. En ons probeer so gereeld as moontlik by ons praktyk uitkom. By ons stil word, waar ons stil sit, waar ons mediteer en ek kom by lees uit en so aan, maar 'n mens is met soveel ander bedrywighede besig. Dit is die bouwerk by die huis en materiaal koop en dinge beplan en dit is maar net 'n baie groot bedrywigheid. En wat dikwels gebeur is dat 'n mens nie so gereeld by daardie dinge uitkom nie. En dat jy agterkom wanneer jy ook gaan slaap, jou kop is so besig met al hierdie ander dinge dat dit, om nou 'n beeld te gebruik, dit lig my amper uit. Ek kry nie geleentheid om gereeld genoeg dieper te sak nie, maar ek dink saam daarmee is dat 'n mens doodgewoon moeg word en dat dit ook 'n groot bydraende faktor is. Ah ja, en ek dink al die verpligtinge wat 'n mens het, al die verantwoordelikhede wat 'n mens het. So om vir 'n week, vir 8 dae weg te wees van daai verantwoordelikhede. Dink ek maak 'n verskriklike groot verskil. En wat vir my baie baie goed, ek dink elke ding het sy plek. Maar wat vir my baie goed was hierdie keer met die 8-dag retreat, anderster as 'n vakansie, is dat ek, en dit is snaaks, hoe dinge vir 'n mens makliker raak as daar toestemming is. Omdat ek op 'n 8-dag retreat is, en my fokus baie kleiner word, ek bedoel, ek het in 'n klein kothuis het ek gewoon, waar die badkamer en die slaapkamer en die kombuis en alles en die stoep waar ek baie in die son spandeer het, is net binne 'n paar meter van mekaar af. Jy loop daar in die oggende en in die middag het ek dikwels geloop, ek het fiets gery en so aan. Dit het my horison so 'n bietjie uitgebrei rondom dit. Maar dis nie 'n vakansie nie, want op 'n vakansie sê jy, "Hemel, maar hier's baie interessante plek hier naby." Dan ry jy mens soontoe, dan eet jy ernstiger. En mense stuur vir jou WhatsApps en kommunikeer met jou en jy reageer daarop, of daar is nog dinge wat van die kantoor of van die huis af mense by jou wil hoor en wil weet. So eintlik kry jy nooit kans om so af te skakel. Of so stil te wees. Of nooit so stil te wees nie. Baie keer is 'n vakansie nog steeds bedrywig. Ja. Op ander maniere, dit is 'n ander ritme en dit is so. Dit 'n ander fokus. Dit is. Maar hierdie was, dit is amper net asof ek instinktief geweet het, ek het net hierdie diep, diep behoefte om klein, gefokus te gaan en diep te gaan. Eerder as wyd en meer, klein en diep. En doodgewoon, omdat 'n mens weet, eintlik, en ek dink ons het dit al aangeraak, in die tipe werk wat ons mee besig is, waar ons retreats lei, waar ons geestelike begeleiding doen, waar ons intens met ander mense se lewensreis en se spirituele reis nodig is, en waar 'n mens baie energie daarop fokus, is dit eintlik verskriklik belangrik om ten minste eenmaal 'n jaar op so 'n retreat te gaan. Sodat 'n mens ook amper net weer geherkalibreer kan word om agter te kom 'n mens is
in jou eie proses met 'n geestelike begeleier besig en so aan, maar dan om ook dieper te sak en die mense eie binneste te hoor, mooi dit te hoor. So het jy dit meer met 'n behoefte as met 'n intensie benader. Jy dit was meer met die intensie om regtig diep te gaan en om te rus. Ja. En wat het dit vir jou, wat het jy daar uitgekry? Hoe was dit vir jou, was dit vir jou, ek wil nie die woord suksesvol, was dit vir jou 'n geslaagde storie? Dit was. En hoekom sê jy so? Wat is dit wat vir jou gewerk het? Al hierdie dinge wat ek genoem het, ja. En 'n belangrike deel daarvan, ons is so geneig om produktief te wil wees. Dat 'n mens ook in die retreat ingaan en sê, weet, as ek nou uit hierdie retreat uitstap, sou ek nogal graag groter duidelikheid hieroor of daaroor en so aan wil hê. Ek wil daarom iets bring uit hierdie retreat uit. Hy moet daarom iets oplewer. Hy moet vir my iets oplewer. Daar sekere dinge waaroor ek dink, en ek dink nie dit is verkeerd om met iets wat op 'n mens se gemoed druk in die retreat in te gaan nie. 'N mens bring dit amper en 'n mens sê, Here, wat wil jy vir my rondom dit sê? Ja. Ek dink dit is heeltemal reg. Maar nie om met 'n verwagting, ek gaan hierdie ding uitsorteer, nee, tydens die retreat nie. Maar so 'n mens het hierdie ingesteldheid van selfs daar is jy regtig, dit gaan 'n goeie produktiewe retreat, maar jy kom in 'n ander ritme. En wat vir my 'n groot element hiervan was, 'n groot, en nou wil ek dit duidelik stel, 'n groot spirituele element was dat ek baie geslaap het. Wanneer jou lyf sê slaap, dan slaap ek. Dan slaap ek. So daar's 'n baie 'n fisiese spirituele koneksie. Ja. Om te luister na jou lyf. Ja. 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 En daar was dinge en ek het met vrae waarin ek in die retreat ingegaan het ek mee uitgekom. Dit is nie asof daar lig, maar op 'n vreemde manier is ek baie rustig daaroor, omdat ek weet die manier hoe 'n retreat uitspeel en die dinamika daarvan, daar is al my vrae aandag gegee. Dit gaan neerslag vind, dit kom na vore. Ek moet net uitkom by wat nodig is. Want ek het gelees, ek het by sekere skrifgedeeltes wat hulle self aangemeld het ek stil gestaan. En dit was so interessant dat die skrifgedeeltes wat aangemeld het persoonlik, wanneer ek dan gelees het, het dit opgeduik daar. Baie, baie interessant. Maar wat dan nou ook interessant was, in hierdie retreat sentrum, in hierdie kothuis, teen die mure was daar op 'n paar plekke gedigte opgesit. Of gebede, of seëninge en so aan. En hier teen die derde dag het ek so rustig deur die kothuis geloop en na die skilderye gekyk en dan nou hierdie gedigte gelees. En hoe daardie gedigte, van hulle het ek ingetrek en het ek vir 'n ruk, ek het die ene het ek gaan ek dan ook plaas op die blog. Het ek daarby stil gestaan. A blessing van John O'Donoghue. En ek gaan net hierdie daaruit lees waar hy sê dit is 'n blessing for one who is exhausted. En dan in hierdie blessing of gedig sê hy, you have traveled too fast over false ground. Now your soul has come to take you back. Take refuge in your senses. Open up to all the small miracles you rushed through. En het is interessant hoe, wanneer 'n mens op so 'n retreat is, jou sintuie en jou fokus
op jou wêreld, op 'n klein wêreld, baie meer en skerper raak. Hoe jy bewus raak en jy leer ken die Jan Frederikke wat so hier rondom jou besig is en ja, dit is net jy raak net opgeskerp en dit is dit raak net gefokus. En dis interessant, want ek meen die slaap en dan nou die sintuie, dit het alles, dis alles 'n spirituele belewenis, maar dit is ook 'n baie fisiese belewenis. So jy as liggaam, jy is as iemand wat beleef is in hierdie. So dit is weer eens daai gegrondheid. Ja. Dit hang nie in die lug nie. Dis nie hierdie mystieke ding waarin jy gaan en dan sweef jy die hele tyd op een of ander. Dis baie aards. Dis baie hier en eenvoudig en nou. En baie diep spiritueel, 'n diep belewenis van die nabyheid van die Here. Ja. Baie baie sterk. En dit bevestig ook maar net weer die hele kwessie van ons is eintlik in wese oor die algemeen in ons funksionering doenende mense. En net om te wees verloor ons heeltemal uit die oog uit. Dit is genoeg. Ons regverdig selfs deur te sê ek doen baie vir die Here. Die Here verwag nie van ons dat ons baie moet doen nie. Die Here wil hê dat ons moet wees in hom. En dan vloei die ander dinge daaruit voort en 'n mens kom agter hoe daai fokus reggestel word. Dankie, jy's 'n goeie onderhoudvoerder. Ja, en ek is bly om jou terug te hê en jou ja, ek weet nie of julle dit kan sien nie, maar hy is definitief 'n bietjie meer uitgerus. Maar ek moet ook sê dis lekker om terug te wees. ja. En ek wou nog met jou gesels oor as mens terug is, jy weet, en hoe pas mens weer ons aan? Kan miskien dit kan ons miskien volgende week praat. Ja, want dit is nie heeltemal net slat net weer en alles in nie. Ja. Daar's 'n bietjie van 'n mens kom stadigheid uit. Ja, so miskien kan ons volgende week daaroor praat. Dankie julle. Julle moet mooi bly. Totsiens. Totsiens.